Namibië, land van uitdissers. Met zijn prachtige kustlijn, wilde dieren, asemrovende zonsopkomsten en een onherbergzame namibwoestijn. Hierdie alles vorm een lekker uitdaging voor enige reiziger wat het graag zou wil verken. Toch is hier die wildernis eeuwen geleden dier die Sanmense verken en later het die Nama en Damara stamme hulle ook daar gevestig. Gedurende die 14e eeuw het ook die Uwambus en die Ruru stamme uit die noorde suidwaarts migreer en hulle ook gevestig in Namibië. Gedurende die 1800s het sinnelinge Christendom in die land verkondig en in 1878 het die Verenigde Koninkryk Walvisbaai geannexeer en die streek is later om en by 1884 by die Kaap van Goeie Hoop ingelyf. Op 17 December 1920 het Suid-Afrika die administratie van die destijdse Suidwes-Afrika oorgeneem en op 1 maart 1994 is alle Suid-Afrikaanse bates aan Namibië oorhandig en het die land ten volle demokratisch geword. Met demokratie het die drome van baie avontuur motorfietsryers waarheid geword en is verskeie toergeselskappe al na die prachtige land aangepak. Nog nooit het ons Namibië so groen en geil gesien nie. Dis sprookies mooi en die duine is met welende groen gras bedek. Alles wat hol is, staan vol water en die mense eerste indrukke is dat hier die land reën in oorvloed gehad het. Soos met enige expeditie moet daar behoorlijke navorsing en beplanning gedoen word. En wat nou beter as om allemaal by 'n traditionele Suid-Afrikaanse braai by mekaar te kry. Daar word gekuier, routes word bespreek en allemaal se lysies van wat om saam te neem word nagegaan. Die groot dag breek aan en om 5:30 die oggend vertrek ons vanaf uit bewolkte en nat Johannesburg. Net buiten Johannesburg sluit die rest van die toergeselskap by ons aan en 'n stywe stoot na Upington begin. Is jy reg vir die trip? Hoe gaan dit? Absoluut, absoluut. Ek het my zeik hier so binne, my zeik. Ja? Okay, wat is daar? Ek sien julle het alles zeiks. Hulle almal zeik so 'n bietjie op hierdie trip. Ons het nie ver gevorder nie. Toe tref die eerste reens ons, wat by ons gespook vir die rest van die dag. Op Sannieshof sluit die laaste van die geselskap van 'n vaalwater by ons aan. En vinnig is daar 'n afdak gesoek terwyl die hongerpyne gestil word. Na ontbyt durf ons weer die reën en natpad aan. Die reënwolke klaar op hoe verder weswaarts ons toer. Somtyds, en wanneer dit veilig is, neem van die manne sommer die hele teerpad oor. Sushin stop ons om eisters met baie meer perde onder die Unionkap te bewonder. Reenjasse word uitgetrek en die eistererksmasjiene word beklouter.
Nadat die groot eisters beklouter en bewonder is, is dit weer opsal en die laatste skof na ons oornachtkamplek toe, Upington. Denk een mens aan Upington, denk jy aan een verlate, songebakte Kalahari gemeente, waar elke dag een oorlevingsstryd is, waar een glinsterende groen lint van vrugbare vallei loop recht deur hierdie dorre landskap, die Oranje Rivier. Upington is een stad met prachtige tuine, roosbeddings en elegante bome, alles toegedraai in een atmosfeer van rust en vrede. Ons bestemming, die eilandvakantieoord. Die vakantieoord is geleë op een eiland in die middel van die machtige Oranje Rivier. Dit is ook een van die langste dadelpalmbome lanings in die suidelike halfrond. Een laning van meer as 1 kilometer lang. Die manne kon nie wag om uit hul warm motorfietsklere te klim nie, en gauw is daar 'n tentedorp opgerig. Nou kom ek. Jan, wat maak jy nou eindelijk hier? Ek het lang al tred verloor, maar wat is eindelijk hier? Wat het nou verloor? Skroef? Ja, van die skroefies. So groot? Ja. Tap it cover. And you prefer the metal one, so you can exchange the engine as well. How's that? Are we going to keep the engine number? This is a BMW workshop in Upington. Sure. Ja, dat kan je al niet, Dion. De enige plek van die. Gert en Dion, ja. Die een rij een geel motorfiets en die ander een rij een silver motorfiets. En nou wil hulle kleren omruil. Maar een skroefie, wat hulle nie kon loskry, het vir hulle baie probleme gegee. As jy paar interessante woorde wil hoor, moet jy liever te nou kom nadat hulle rakpaai gesikkel het. Hulle is nog in die beginstadium. Na die lang poging om die panele uit te ruim, was die manne en dames uitgehonger en is daar inderhaas na 'n plaaslike restaurant gery vir aandete. Hier is pak mense motorfiets en so pak mense nie 'n motorfiets. Asseblief neem kennis. Hy ou kom in die plaas aan. Die volgende oggend is die kampterrein verlaat en na 'n groot ontbyt val ons weer in die pad. Vanaand slaap ons by die Visrivier Canyon en dit is grondpad vir die res van die dag se roete.
eerste stop naar die grensbord is Karasburg. Hier maak ons die motorfietsen weer vol petrol. Die dorp se naam is oorspronkelijk Kalkfontein en is in 1939 verander na Karasburg. Karas beteken met klippe bedek in die namataal. Die motorfietsen trek baie aandag by die plaaslike inwoners en een jonge heer wat self 'n motorfiets ry, waarsku ons oor die toestand van die grondpaaie. Pas op vir die druffies. Hulle is vol sand na die goeie reens, laat die man van hom hoor. My moed sak sommer in my skoene. Dis nou al wat ons nodig het. Die groep is groot en party van die manne het min ondervinding van grondpad. Ek wissel 'n woord of twee met die manne en versoek hulle om maar versigtig te ry. Sal Nick, wat die ondersteuningsvoertuig bestuur, dan nie ook van hom laat hoor nie. Laat julle ry. Ek sal agter ry sodat jy al stukke kan optel. Min wetende. Valhelm, kamera aan die rol, spring ek in die pad en verfilm almal op die grondpad, soos ek by hulle verby ry. Ek moet effens vinnig ry sodat ons nie die afdraai na Hobbas mis nie. Die sanddriffies bly maar 'n lastige irritasie. Nie lank nie en ek is weer by een van daardie lastige driffies. Ek som alles op. Kry my lyn, stand up, look up, open up. Ek doen alles wat die boek sê, maar voel nog steeds hoe die motorfiets onder my begin pad soek. Te laat. Genadiglik kom ek in die motorfiets tot stilstand. Elkeen op sy eie nuwe plaas. Ek kom tot 'n sittende posisie. Wat is alles gebreek, flits deur my gedagtes. Teen hierdie tyd het die stof gaan lê en is die manne binne sekondes by my. Is jy okay? Wil almal net weet. Ek bedui met die hande, want my wind is steeds uit en ek kan nie 'n woord praat nie. Hier is die beste. Dis hierdie tyd van die middag, dis 'n ritueel by die huis. En wel, as mense ooit weer die video sien, sal hulle weet. Swembad, whisky hierdie tyd van die middag. Ek dink ons is nou 'n bietjie baie versigtig vir sand. Ons gaan definitief dit baie stadig vat van môre af, so niemand hoef verder te worry nie. Hoop net nou Niel is okay. Jammer oor wat gebeur het, maar ons is allemaal daarom. Die race is veilig. En die stel op. Ik heb het probleem. Ja, niet goed slapen. Maar het was een nice ride. Just a pity for Neil. Nick en Emma het my hospitaal toegeneem in Ketmanshoop. En die res van die geselskap ry verder na Hobbas om daar kamp op te slaan vir die aand. Gelukkig was my beserings nie te ernstig nie. Twee ribbes en 'n borsbeen af. Dis al. Die res van die groep besluit al is nie lus vir kos maak nie en spring op hul motorfietse na die eerste beste restaurant. Genadiglik is die Canyon Roadhouse so 'n paar kilometers terug op die pad. Dit is al laat skemer toe die manne daar by die Roadhouse aankom. En wie sou kon raai dat al eland vir aandete wil hê? Het jy nie eland nie? Nee, eland het ons nie. Gensbok is reg byna, soos ek sê. Medium, well done, medium well. Ja, maar kom ons gaan eens die drankies dan. Medium well. Ja. Drank is asseblief. Ja, kook. Draai lemon asseblief. Net 'n kook. Hè? Dis nou Die volgende oggend staan my motorfiets soos 'n verwoeste panservoertuig uit die Tweede Wêreldoorlog op die sleepwa. Natuurlik ten aanskoue van almal. 'n Tere herinnering van wat die vorige dag gebeur het en dat jy Namibië se grondpaaie nie ligvoets moet aanpak nie. Die horlosie se hand slaan 7:00 en die kamp moet opgeruim word. Die canyon moet nog besoek word en daar is 'n lang grondpad wat voorlê na Luderitz.
As iemand ooit gewonder het of Afrikaans as spreektaal op sy einde is, moet jy Namibie besoek. Byna almal praat die taal en dit is prachtig. So ek werk as 'n kassier en gewoonlik kry ons toeriste oorsee en baie Suid-Afrikaners ook wat Kenia en toe gaan ontdek. Dit is eintlik 'n klein en 'n stil resortie. Ek kan maar sê at kampsite, camping site, maar ek geniet toch al die stilte hier. Die route na die uitgangspunt word aan die groep uitgewys en mense is dit nou indrukwekkend. Die Visrivier Canyon, wat soos 'n sleepsel van 'n reptiel deur die aarde kleef, is 'n onherbergsame verlyn van die 161 km wat naby CM begin en by IIS eindig. Trip so ver baie lekker, paaie wat ek baie niet is, baie lekker om te ry. Grootpaaie dat ek geniet, behalwe vir Neelse duik in die grond vast gister. Ek die man gaan seer wees, want ek weet wat hy het, ek het nou 2 weke al twee gebreekte ribbes. As ek kyk na die canyon hier achter ons, ek het nog nooit so iets gesien nie, en ek sal sê in Suid-Afrika is nie so uitsig nie. Ek moes eers 51 geword het voor ek hom vir die eerste keer sien. Ander kinders sien dit sommer in 'n vroeë stadium van hulle lewe. En by die trip sou nog baie goeders wat ek vir die eerste keer in my lewe gaan sien. Ek dink ons moet net so Gert Krum bietjie gouer te beweeg, want dis deur hom dat ons agter 'n bus beland het vanmôre vir 10 km stof geëet het. So hierdie is op rekord. Van die ouens besluit toe sommer om aan die ander uitkykpunte langs die canyon te besoek. En soos 'n waffer se Sherlock Holmes, word elke kloof, waterversnelling en plant met verkykers en kameras gedokumenteer. Dit is waarvoor jy na Namibie toe kom. Vir die ooptes en die niks en die behoefte om elke nou en dan stil te hou en net die onbegryplike omvang van die landskap gade te slaan. Na 'n gesonde ontbyt by die Canyon Hotels, val die manne en manninne weer in die pad. CM is ons volgende bestemming. CM is in 1896 gestig en het gedien as die basiskamp vir die Duitse beskermingstroepe. CM dien ook as 'n kruisingstasie vir die trein vanaf Lüderitz na Ketmanshoop en was die hooftoevoerslagaar tydens die Diamantstormloop. 2 hotelle is daar opgerig en nou alhoewel net 1 daarvan vandag in gebruik is, is dit 'n welkome oase om die bene te rek en 'n lafenis te nuttig. Dit was dan sommer ook tyd om die motorfietsbande weer op te blaas vir die teerpad wat voor lê na Bloedrit. Van die manne het ook die kans gebruik om net weer hul gedagtes te verfris oor watter roete hulle moet ry. Hy is Andrei sê, as ek daar kom in my hande was, is die enigste kom wat ek hierdie week moet. Henk besluit toe net hier dat hy dit nie gaan maak met sy brandstof nie en koop toe brandstof uit kanne. Ons verlaat CM en van die teerpad na Lüderitz. Wat 'n verligting, want ons vorder sommer goed. Volgende stop, Aus. Hier maak die res van ons motorfietse vol brandstof en kyk in verwondering hoe 2 vragmotorbestuurders hul voertuig se buitebande met hande en voete van die wielvelling probeer afkry. Making our creations over.
Net buiten alles begroet een rotsformatie ons. En jy zou denk, ons is in Egypte, met die Sphinx wat vir jou lê en kyk. Nie ver van ons af nie begin Henkse probleme met die brandstof wat hy die kanne gekoop het. Sy motorfiets wil net nie voor en toe. Die brandstoftank word afgeskroef en die vuil brandstof word uitgegooi. Een plaaslike inwoner is gauw by om die brandstof in een emmer op te vang. Yes, kijk aan. Moeder! Yes, kijk eens zo. Skoon brandstof in die tank en uiteindelik op pad vir die laaste skof van die dag tot op Lüderitz. Die Suidweslied sê, hart soos kameeldoring hout, ja hart is ons land en droog. O, so droog sy riviere. Inderdaad nie die geval tydens ons besoek aan Namibië nie. Waar oranje, geel en wit sandduine ons moes begroet, waai die groen gras kniehoogte in die wind oor die vlaktes. In Lüderitz aangekom, tref die Atlantische Oceaan se koue mis jou vol in jou songebrande gesig. Wat 'n lafnis! Lüderitz is in 1883 gestig en het gedien as 'n handelspos vir onder meer visserye en guano. Diamante is ook in die omgeving gevind, maar naarmate die delwerij binnenland toe verskuif het, het Lüderitz verval. Daar is 'n paar strate met mooie, helderkleurige huise en die Lutherse kerk is waar ons in die volgende episode meer van Henk gaan hoor.